Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God, en ook hom wat U gestuur het, Jesus Christus. Hoe ken ons Jesus Christus? Deur dood te wees vir sonde, kennis van goed en kwaad in eie vermoë, en lewend te wees vir sy geregtigheid, kennis van goed en kwaad in sy vermoë. Romeine 6 vers 4 en 8. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. In Christus Jesus is ons saam gedood vir ou Adam se ongehoorsaamheid, maar ook lewend gemaak saam met Christus Jesus, in Christus Jesus se opstanding. Kan jy dit sien? Die Christus in Jesus is wat triomferend opgestaan het uit die dood. Die Jesus vlees moes eenvoudig net onderwerp aan die Christus in hom wat die Vader behaag.